Menlo Muurbal is soveel meer as net 'n sportsoort. MMA staan vir Menlo Muurbal Akademie. Hier word van vroegdag tot laat aand muurbal gespeel en lekker gekuier op ons vier muurbalbane. By ons kry jy top afrigting, spangees en geleenthede om eendag nasionaal deel te kan neem. Of het reën, haal of selfs sneeu, daar is altyd iets aan die gang by Menlo Muurbal. Ons spelers maak hulle merk in die liga, provinsiaal en nasionaal. Maar daar is altyd plek vir mense wat wil begin muurbal speel. Jy kan maar kom kyk, hierdie is die plek vir jou. Menlo Muurbal is soveel meer as net 'n sportsoort. Dit is fiksheid, pret, harde werk en spangees. Want Menlo is soveel meer as net 'n skool.